Goeiemiddag mense, ons is hierso met Cameron Langenhoven, die kaptein van FNB Kudus in die eerste liga vir die rugby seisoen en hulle speel vandag teen Wanderers, né? Nommer 1 en 2 teen mekaar, die twee groot bulle teen mekaar en dit is 'n Kudu bul die. Cameron, sê vir ons, hoe voel julle oor die game? Obviously is eerstens 'n groot eer om hier te wees vandag en deel te kan wees van hierdie wedstryd. Ons sien uit vir dit. Ons sien al 'n lang tyd uit vir hierdie game. Obviously ja, soos jy gesê het, is nommer 1 en 2 teen mekaar. So ek dink ons verwag obviously 'n baie harde wedstryd, baie skoon wedstryd. Excited vir die game en excited te sien wat die dag kan bring. Ons het 'n redelike windstil dag. Ons is baie, baie dankbaar daarvoor. Hoe sal dit met die game gaan en wat kyk julle na, meer 'n agterspeler game of 'n voorspeler game? So aan ons kant, ons meng dit bietjie op, want ons spelers is diverse. Ek voel ons het goeie voorspelers, goeie agterspelers. So met die wind, gewoonlik omdat ons in Walvis baie bly as die wind waai, ons skoppers weet hoe om die wind te hanteer en hoe om maximum benefit uit die wind uit te kry. So ek dink vandag met die feit dat daar minder wind is, gaan goed wees vir die lynstaan en gaan goed wees vir die rugby in general. Goeie wye passes en spel sal lekker kan vloei vandag. Hoe belangrik is hierdie game vir julle vandag? Vir ons, daar's 'n sterk moontlikheid dat ons dalk vir hulle in die finaal weer kan kry. So vir ons is dit maar 'n punt om te sien waar presies lê ons teen ons sterkste opponente in die liga. So yes, dit is definitief baie belangrik en ek dink die span wat die game wen vandag het 'n bietjie daai confidence oor die ander span. So yes, dit is baie belangrik vir ons. Enige message vir hulle fans en die spectators hierso? Ek dink vir die afgelope 4 jaar was ons spectators bankvas agter ons, so van my en die span se kant af, ons waardeer dit baie. Hulle het weer nommers uitgekom vandag, so ons hoop net ons kan vir hulle hulle geld werd gee vandag op die veld. Alles van die beste en baie dankie, man. Baie dankie. Alright.